Derek en Lenay Botha, julle was nou op die huweliksnaweekie by Saban. Wat het dit vir julle beteken? Het is net lekker om net weer stilte tyd saam te hê en om net bietjie tot stilstand te kom en net ons het die woord gebruik reconnect en regroup en net weer seker te maak ons is op dieselfde koers en dit is baie lekker. En dit is baie lekker hier by Saban, is lekker rustig. Ja, ek dink die kers is gehou genoeg tyd om by mekaar uit te kom en ook net te huweliksmate fokus. So dit is 'n definitiewe aanbeveling van my kant af. Die enige daar buite. Huwelik is great en alles, maar mens moet daar in dit werk en is 'n daaglikse ding wat moet gebeur. So is nie net dit gaan lekker en nou kan ons niks doen nie. So dit leer jou ook en gee ook jou tyd om al die dingetjies wat in plek moet wees net weer op te vang en te sê ek, ja, skiet hier te kort of daar doen ons dit nie of, ja, so dis een baie goeie kursus gewees, daar was genoeg tyd, daar was goeie leiding gegee en ja, ek sal dit in die kant of ja. En is lekker om net alleen te wees, want mens hoef nie die hele tyd te sit en so jy gaan self deur die werk en alles. Op jou eie spoed ook, ja, wat goed is. Ag man, ons hoop het gaan goed met julle en mag die Here julle seën op julle pad vorentoe. Dankie. Baie dankie.